Goeiedag, Erik Skooman hier. Welkom bij Sake van die Siel. Ek is bezig met programreeks oor obsessieve compulsieve verstoring binnen in die psychiatrische reeks. So hier is program 2. Ons het laas geëindig met bespreking bykie van die denkpatrone wat, en van die processen wat met cognitieve therapie aangespreek word wanneer het bij OCD kom. So, ek gaan een bykie voortgaan nou, as jylle die skyfie op die skerm sien, ek het laatst bykie gekyk na beheer van gedagtes, net om weer vinnig vir jou te noem, die kliënt plaas eindelijk een ontzettende sterk focus op gedagtes, en hulle, in Engels noem hulle het overestimating the importance of thoughts. So hulle dink dat gedagtes eindelijk meer belangrijk is as wat het werkelijk is, en hulle oorskat dat die sekere goedse gevaar, en hulle probeer ook haar gedagtes beheer, en op die ou einde sukkel hulle eindelijk geweldig en word het net een erger patroon, want jy weet hoe meer jy vir jouself sê, moenie negatieve gedagtes dink nie, hoe meer dink jy dit. Soos jy nou die typische dink van, vir die ou sê, hou op drink, moenie so baie drink nie, dan drink hy meer, hou op rook, moenie so baie rook nie, dan rook hy meer. So dit is so type van, ons noem het een paradox. Maar wat hulle ook mee sukkel is een oormatige sin vir verantwoordelikheid. Ek het een bykie vroeger daar oor gesels, dat dit het vooral by christene is dit een probleem, een ooractieve gewete. Hulle voel geweldig verantwoordelik vir ander mense en vir probleme. En, hulle voel net dat hulle, as hulle enigszins een gevoel kry wat negatief is, of gedachte wat negatief is, voel hulle skuldig en hulle het een ontzettende sterk gevoel van skuldgevoel en veroordeling, en elke moontlike dingetjie wat gebeur het, hulle voel hulle geweldig skuldig oor. So hulle neem eintlik skuldgevoel op hulle self, en dan hulle is hulle ook bang dat hulle vir ander mense gaan skade aanrig, deur dat hulle nie ander mense kan beskerm nie. Jy weet, hoekom het ek nie opgestaan en daar iets gesê nie, of hoekom het ek nie maar my kind dit voorgedoen nie. So op die ou einde is het een geweldige ooractieve gewete eintlik. En wat jy weet, op die ou einde sit hulle met geweldige sterk vrese eintlik. Hulle interpreteer dat, jy weet, God gaan hulle verwerp, mense verwerp hulle, hulle moet hel toe gaan, dit is als hulle skuld. Blameer hulle self gewoonlik baie sterk, eerder as om te sien, maar wat is die ander persoon se aandeel in die probleem ook? God gaan my straf, anders gaan ander mense gaan my verwerp. Die type van gedagtes daarmee saam. Jy kan hoor dat dit 'n geweldige donker ervaring is. Perfectionisme is nie net uitsluitlik deel van OCD nie, maar het vind ook plaas by OCD. En dit is wanneer ons in 'n plek kom waar ons glo, perfectionistiese mense, en nou gaan jy daar klimlag, want baie van ons sukkel met perfectionisme. So ek moet ook een bykie daaraan werk, waar dit eindelijk een onderliggende stuk geloof is, noem hulle het, of een belief, dat daar werkelijk een perfecte oplossing is vir elke probleem. En daarom is dit moontlik en begeerlik dat ek daai perfecte oplossing sonder enige foute, moet ek hierdie ding uitvoer sonder om enige foute te maak. Selfs een klein fout kan ernstige gevolge, en dit is waar die probleem in kom. Dan probeer hierdie persoon hierdie geweldige, geweldige, sterk, perfecte goed doen. En as ek enigszins een fout maak, veroorzaak het ontzettende angst. Dan moet hulle gewoonlik dan nou een ritueel uitvoer om die angst te verminder. Of hulle vir my sekere goed, hulle weet jy, ek kan nie daai, ek gaan nie kan swat nie, want ek moet het perfect doen. So het veroorzaak soveel angst vir hulle dat hulle dit dan los. Dit met my gebeur as kind, dat ek het dan liefst nooit gaan kunst doen nie, want ek moet het perfect doen. Ek moet die ding so perfect teken, dat veroorzaak soveel benauwdheid by my, dat ek nie perfect gaan kan teken nie, so dan vermy ek. Dit is een ander tactiek wat mense met OCD baie doen. Hulle vermy dan dit wat hulle vrees, maar dan word die vrees groter. So wat nou hier gebeur is, een ander gedeelte is dat hulle oorskat ook die gevolge van angst. Hulle voel angstig, en wat hulle dan doen is dan die ongemak en die spanning wat angstigheid by hulle bring, is vir hulle so ontstellend, dat hulle voel eintlik dat hulle gaan mal word, hulle gaan nie kan meer kan functioneer nie, dit is geweldig sleg vir hulle, ek kan nie meer koop nie, dit voel asof hulle beheer verloor van hulle lewe. So sodra hulle angst voel, dan voel hulle totaal en al
hulle oorskat dan die gevolgen van hierdie angst. Terwijl angstigheid eindelijk maar baie, die gevoelens van angst en die reactie van jou lichaam, is baie soortgelijk aan die van oefening. Jou hart klop vinniger, jou handen zweet, jou lijf zweet, jy het bloed wat vinniger vloeit. Dis alles maar soortgelijke fysische symptomen. Daar is nie een ernstige gevolg daarmee saam, maar hulle voel asof hulle gaan mal word en beheer gaan verloor van hulle gedagtes. Kan nie meer dink nie, ek sal nie meer kan concentreren nie, op die oude gaan ek so oorweldig wees dat ek myself moet doodmaak of dat ek gaan doodgaan. So dit spiraal uit beheer uit. Vrees vir positieve ervaringen, dit is ook een interessante een, dit is ook een deel van die denkpatrone. Hoekom hulle bang is vir die positieve ervaringen, want dan is daar vrees, want elke keer gebeur daar iets negatiefs na iets positiefs. Het is amper weer die paradox, die teenstrijdigheid, dat ek is bang dat iets slechts gaan gebeur, of dat ek gaan angstig voel nadat iets goeds gebeur het, so nou vermy ek iets goeds, zodat ek nie angstig moet voel daarna nie. En op die einde het hulle maar baie afgeskaalde lewe. Het is eigenlijk ironisch dat het wordt eigenlijk op een manier een hartseer lewe. En daar is ook een beetje een stuk van een waardeloosheid daarmee saam. Ek verdien nie om positieve goed te beleef nie, want ek het hier die slechte gedagtes. Ek gaan nie myself kan geniet nie, want ek gaan die hele tijd negatieve gedagtes kry. So kom ek gaan nie eers naar die partijtje toe nie. Of nes ek gaan begin om vordering te maak, dan gaan ek hier die angstigheid kry en al die gedagtes, dan gaan ek weer helemaal terugzak. So as dit word soos een negatieve, absoluut, dit suig jou so in. Core beliefs is waarna hulle kyk, so dieper liggende gedagtes. Goed wat ons eindelijk oor onszelf glo of oor die lewe glo, maar wat jy nie noodwendig in jou, kom ons noem met jou bewustzijn het, dit is nie, ek wil nie die woord onderbewuste gebruik nie, maar het lê meer dieper achter in jou gedagte wereld. Is een onderliggende goed wat jy glo oor jouself. Dit kom maar baie, al hierdie goed ontstaan maar baie uit jou kinderjare uit, oor maniere wat jy hanteer is deur jou ouers, deur die wereld, hoe jy dit geïnterpreteer het, jou temperament, speel een rol, partytemperamente is meer geneig daarna toe, om bietjie meer negatief goed te interpreteer. Die ervaring wat jy gehad het, as jy baie verwerping beleef het, of jy dalk nie, baie bevestiging van jou wereld afgekry, soos een pa en een ma wat jou bevestig het, sekuriteit vir jou gegee het, emotioneel, of jy daar helikopter parenting gehad, oor wat jou oorbeskermd groot gemaakt het, hang af wat jy beleef het, dit kan allemaal lei tot sulke gedachtepatrone, een of meer van hierdie gedachtepatrone. Kom eens kyk so 'n bietjie verder, verskoon my. Nou, binnen in hierdie gedachtepatrone is al seker wat ons noem cognitieve foute wat mense maak, ek gaan net 'n paar uitlig. Baie keer sukkel hierdie mense met zwart en wit denken. Nou as jy as Christen sukkel met zwart en wit denken of rigiditeit, onaanpasbaarheid, sukkel om hou nie van verandering nie, dan gaan dit veel moeilik wees. So wat Christene typisch sal doen met zwart en wit denken is, hulle sal die woord vat en wetties daarna kyk. Hulle sal sukkel om binnen genade te functioneer, alles is wette, want wette sê, dit mag jy en dit mag jy nie. Amper soos wat op die laaste een sê, shoots and musts, jy moet dit doen nie, mag dit nie doen nie. Word wette en reëls, sukkel om met onder genade te functioneer, perfectioniste sukkel ook daaronder, want as ek iets verkeerd gedoen het, is het verkeerd. God sê dan nou, dan sal hulle een gedeelte van die skrif vat, en sê maar, en ek was baie so, die Here sê dan nou, jy mag nie lieg nie, en ek het dan nou, dan vervat hulle om tot in die verste hoek, van ek het dan nou, nie heeltemal die waarheid gepraat nie, en nou gaan God vir my kwaad wees, en nou is ek skuldig, en nou is ek gestraf. So as is die theologie wat ook, een dogma wat eigenlijk doctrine, soos hulle sê, wat bietjie kort kom daar, maar as selfs al verstaan op het eikie die doctrine, hardloop hierdie gedagte so sterk nog, en dan voel hulle geweldig skuldig, dan moet hulle een of ander gebed doen om die ding beter te voel, ek onthou dit, en dan werk die gebed nie, want jy voel nog angstig. Want jy sien wat gebeur met ons as ons in een veg of vlug reaksie ingaan met jou lichaam, is jou lichaam skakel letterlik sy veg of vlug funksies aan. So sy bloed vloei vinniger, hy hartklop vinniger, die bloed vloei na areas toe waar die lichaam dit nou nodig het om letterlik te kan vlug of te kan veg. Soos bijvoorbeeld jou spysverteringsstelsel sal bykie op 'n laar funksie geplaas word, laar funksioneer, en daarom natuurlijk kry mense allerhande ander
spysverteringsprobleme van stress. Maar is omdat hulle bene en hulle arms en hulle hart en daai gedeeltes waar hulle dan pins en needles sal voel, maar is omdat die bloed dan vinniger vloei en die senuweestelsel sal aktiveer, adrenaline, cortisol, al die stress hormone vloei om jou reg te maak om te kan reageer. Maar nou die probleem is om uit daai staat van ooraktiewe staat te kom, neem jy 'n ruk. Dis nie sommer net so, okay, nou het ek my sondes bely, nou voel ek beter nie. Vir hierdie persoon wat in so hoë angstoestand was oor die sonde, vat het nou 'n ruk om beter te voel, maar omdat het nou 'n ruk neem om beter te voel, glo hy nou, maar ek voel nog angstig, so die sonde is nie vergewe nie. So nou moet ek het weer bely, nou voel hy weer angstig. So hy kom nie uit die staat van veg of vlug nie, so dit is geweldig sleg en ontspan nooit nie. So, en dan probeer hy nou meer rituele doen, meer bid. Ek gaan bietjie later vir julle voorbeelde gee van bekende Christene wat hiermee gesukkel het. Katastrofisering, jy sê het my dit al baie hoor. Dis nou nie om 'n kat iets mee te doen nie, dit gaan oor om iets, 'n katastrofe van iets te maak. Hy ou, making a mountain out of a molehill. Maak 'n berg van 'n molshoopie nie. Maar wat dit eintlik doen is, en vir hierdie persone is dit nie so eenvoudig om net te sê, jy weet, katastrofisering. O, ag, wat, ja, ek het nou gekatastrofiseer. Dit is so ernstig in hulle gedagtes dat dit val so sterk aan, amper, dat hulle sukkel letterlik om los te kom daarvan. So jy, hulle vat die geringste ding wat gebeur het en maak dan eintlik 'n katastrofe daarvan. Maak dan 'n geweldige sterk probleem daarvan. So dit is die dat hulle sê, God gaan my haat, God gaan my nooit weer aanvaar nie. Hoe kan ek so gedagte teen die Here hê? Hulle is eintlik besig om dit geweldig sterk te maak. As hulle katastrofiseer, so hulle blaas dit heeltemal uit proporsie uit en vir al hulle eie swakpunte en probleme of goed wat nie heeltemal uitwerk nie, so hulle mag eintlik nie swakpunte hê nie. En jy weet, ons is swak van nature. Ons is in sonde ontvanger gebore en ons het 'n redder nodig. So Jesus Christus is eintlik die enigste perfekte een. Hy is ons perfeksie, sê 1 Korintiërs 1 vers 30 ook. Hy het vir ons geword wysheid, geregtigheid. En ook, hy het ook vir ons geword dat hy ons perfeksie is. 1 Johannes praat ook daarvan. Dat hy het ons perfek gemaak vir ewig. O nie onsself nie. So ons staan voor God in 'n staat van perfeksie as gevolg van Jesus se perfeksie. Maar daai ding kom nie sommer net duidelik hier in nie. Dis omdat daar al 'n gedagtepatroon ontwikkel het oor jare heen. En ons gaan nou sien wat die vyand ook 'n rol speel om dit lekker te probeer versterk. 'N ander groot ding is vergroting of verkleining. Dit sal byvoorbeeld tipies 'n probleem vat en hom vergroot, soos die katastrofisering, of hulle eie positiewe goed verklein. Omdat hulle angstig voel, so hulle sal eerder dan die negatiewe goed raak sien. Emosionele redenering is 'n grootte. Dis waar mense redeneer dat omdat hulle iets voel, is dit hoe dit werklik is. Ek voel skuldig, so daarom moes ek iets verkeerd gedoen het. Ek voel angstig, daarom is hierdie situasie gevaarlik. Ek voel skuldig, so daarom beteken dit ek voel nie meer naby aan die Here nie, so daarom is ek nie meer 'n kind van die Here nie. Of dit is waar Christene ook vasval, en ek het in die begin van my wandel saam met die Here 'n bietjie daarmee gesukkel dat ek, as ek nie naby aan die Here voel nie, dan is die Here nou ver van my af. En wat met hulle gebeur is dat emosionele redenering word dan 'n groot probleem. Val vas in dit, redeneer dan sterk en dan sukkel om eintlik agter te kom, hulle is besig om emosioneel te redeneer oor hulle eie angstigheid of hulle eie skuldgevoel. So voel dan ver van God af, en omdat hulle dan naby voel nie, voel hulle nou angstig. So nou om die angstigheid beter te maak, nou moet hulle iets doen om dit beter te maak. So nou bid hulle meer, maar nou voel hulle net nog meer angstig, want hulle het nou eintlik 'n kompulsie gedoen. So dit laat hulle nou nie nader aan God voel nie, dit laat hulle nou verder. So daar laat skoon paniekerig, dat hulle nou eind verhouding uit met God. En dan kry hulle nog 'n skrif ook, nie. Daar is nou 'n skrif wat hulle ergens sal kry, wat nou dit vir hulle sê. Waar die Here sê, my arm is nie te kort nie, maar omdat jy gesondig het, nou gaan ek jou nie help nie. Of iets in die Ou Testament ergens, wat, of 'n skrif wat die Here sê, ja, as jy aanhou met gewoonte sondes, dan gaan jy jou redding verloor. En dan word dit geïnterpreteer so, en dit veroorsaak 10 maal meer angs, paniek, en dit veroorsaak dan eintlik torture. Jy weet, dit is 'n wroeging. Ons het nou so 'n bietjie na Shoots and Musts gekyk,
Maar daar is eintlik by shoulds and musts is daar 'n verwagting dat sekere dinge moet so wees en sekere dinge mag nie so wees nie. So al 'n bietjie reëlgebonde mense skep vir hulself reëls. Wanneer dit dan nou nie so is nie, dan voel hulle skuldig. Ek mag nie hierdie fout gemaak het nie. En ek het nogal nie mee gesukkel want dit is 'n perfectionisme ookie. As jy 'n Christen is en jy wil die Here please, dan sing jy nou nog daai liedjie ook, Here, jy weet ek gee my hele lewe vir U. Ek wil U so graag tevrede stel en dan maak jy een fout en kom daai hoop skuldgevoel en wat doen die vyand dan? Klaar jou aan en hy spring net in en hy versterk hierdie ou denkpatroontjie net. En dan voel jy terrible en daar's al Christene wat selfmoord gepleeg het oor hierdie goed. So hierdie is nie ligte musiek nie, is ernstige goed. En daar's regtig intensiewe werk daarmee saam wat gedoen moet word om hulle te help. Nou kom ons begin so 'n bietjie kyk en ons gaan in hierdie program en volgende program heel wat tyd spandeer op skrif. So jy gaan 'n lekker Bybelstudie amper saam met my doen. Dat ek vir ons 'n hele klomp skrif bietjie wys hoe Christene obsessiewe kompulsiewe verstoring hanteer. En ek moet vir julle hier sê daar is verskeie perspektiewe. Ek is nie tevrede eintlik met wat ek sien en hoor nie. Ek kry goedkoop vinnige antwoorde van party ouens as jy bietjie op die internet gaan kyk, kan jy 'n klomp baie vinnige goedkoop pick and pay tipe antwoordjies kry, weet, gaan en tel hom op en man, dink net hierdie skrifie, dan is dit als verby. Maar weet jy dit is waar my frustrasie inkom met Christen beraders en so. Nie dat ek teen Christenberading is nie. Ek is pro dit, maar daar's foute in die sielkunde, maar is ook foute binne in Christene. En dit is dat hulle na die sekulêre behandeling sal kyk en sê, "O, dit is wat hulle noem naturalistiek en dit fokus net op realiteit en nie realiteit nie en dit is wetenskaplik en die ou wat dit ontwikkel het is nie uitgesproke Christen nie, so ons gooi dit weg." En eintlik gooi hulle daarmee saam 'n klomp gesonde wetenskap weg wat vir hulle kon gehelp het. En my frustrasie is dan kom hulle met goedkoop vinnige goedjies, man. Filippense sê moenie bekommer nie, so hoekom bekommer jy? Hou net op met bekommer. Hallo, as dit so eenvoudig was dan het die ouens dit gedoen. Maar dit is nie so eenvoudig nie. So jy moet 'n deeglike begrip hê van die konstrukte en van hoe die ding opgestel is. Maar ek voel jy kan ook nie net die sekulêre benadering hê nie. Jy moet ook die Christen benadering hê. Jy moet verstaan dat Jesus Christus sentraal is. Dat daar sonde is, dat jy in 'n sondeontvanger gebore is en dat jy eers moet tot bekering kom. Sodat jy 'n nuwe skepping kan word. En dan die belangrike ding is dat jy jou identiteit in Christus vind. Dit was my dilemma. Ek het nie maar altyd my identiteit geken nie en ek het dit nie geweet nie, maar dit is nie net 'n once off vinnig verduidelik net gou-gou en dan verstaan jy nie om jou identiteit in Christus te vind is 'n proses. Saam met die Heilige Gees. En dis waar die Heilige Gees inkom. So ons moet nie onderskat dat daai belangrik is nie, maar dan moet ons ook die kennis van die sielkunde vat en sê wat van daai kennis is bruikbaar en wat is gemors. Jy weet, eat the meat, spit out the bones. So dis die groot belangrike ding hier is, daar is belangrike dinge wat ons van buite af ook moet gebruik. As jy wil sê die Bybel is die enigste handboek vir die lewe en dit is 'n belangrike handboek, maar dan moet jy versigtig wees van wat jy sê, want jy moet mooi dink oor wat jy sê, want jy gaan nie 'n huis bou volgens die riglyne of geboue opsit of brûe bou net uit wat jy in die Bybel lees nie. Jy gaan met die Bybel 'n klomp konsepte kry en 'n klomp idees kry, maar jy gaan moet navorsing doen. So wat ek nou sê is dalk vir 'n paar mense bietjie hitte onder hulle krag. Maar 'n ou moet wetenskap ook in ag neem. Jy as jy jou been gebreek het, dan vertrou ons die Here en ons bid vir onmiddellike genesing. Jy vat hom ook hospitaal toe sodat hulle hom in spalke sit en behandel en so en God bring die genesing. So wat ek sê is hier is kom ons wees nie ons hel nie oor na een kant toe. Wat jy net sê dis net dit of net dit nie. Want die woord is sentraal en Jesus Christus is sentraal en ons identiteit in hom. En as Christen gebruik jy die woord en God se beloftes om OCD ook aan te vat, maar jy kan nie die hele kognitiewe prentjie en exposure and response prevention en al daai goed wat Christene ook al gehelp het in my praktyk. Christene gehelp het wonderlike wetenskaplike goed nou net by die venster uitgooi nie. Want dan sit soos om te sê man, al hierdie navorsing oor oefening en sulke goed so maar twak. Jy weet, ek bid net vir my liggaam en hy moet regkom. Maar weet jy, een van oor vereenvoudigde. Jy moet ook sekere wetenskaplike goed in ag neem. As jy 'n klomp vet gaan eendag in jou cholesterol opgaan. Klomp basiese goed, jy van 'n gebou gaan afspring gaan net teen jou kapletter val.
Daar is maar nog steeds natuurwette wat ons aan gehoor moet gee. Maar ons kan het niet doen sonder dat as ons in Jesus Christus is. Ek het atheïstiese kliënte wat my sien en wat nie Jesus Christus wil aanvaar nie. So hulle stoei met baie van hierdie onsekerhede oor die toekoms, oor die lewe en oor maar hulle het nie die waarheid van God se woord om hulle vry te maak nie. So dis daar waar ek sit en ek besef en ek hulle sukkel 10 maal meer as wat 'n Christen sou gesukkel het. Maar die Heilige Gees, God se Gees is die een wat ons in staat stel om die Here te dien. Dit is sy vrugte wat maak dat ons soos Christus lyk. En is sy werking in ons lewens. Ons kan niks doen sonder hom nie. Ons kan niks vir die koninkryk werklik doen nie. Jy kan 'n klomp dinge in die lewe doen, maar nie werklik ewigheidswaarde sonder die Heilige Gees nie. So dis daar waar wanneer 'n Christen hiermee sukkel, het jy nodig om 'n plek te kom en sê, Here, weet jy, ek kan hierdie ding self doen nie. En dit is eintlik dit al baie vir jouself gesê. En jy al baie vir die Here ook gesê, help my asseblief, help my, maar as 'n ding van Here, U weet wat die pad uit hierdie hele doolhof is. Sal U my hand vat en my lei? Die Heilige Gees is ons advokaat, maar is ook ons leidsman. En hy is ons bemoediger, hy is ons trooster. So hy gaan ook die waarheid met jou praat, sê Jesus. En hy gaan dan die waarheid vir jou leer, om jou uit hierdie plek uit te kry, waar jy so vastgebind is en vastgevang is. So dat jy op 'n plek kan kom, waar jy stelselmatig leer, om beheer aan God oor te gee. Maar jylle ons allemaal is daar, al ons Christene stap een pad, waar ons leer om ons beheer van ons leven in Godse hande te plaas. Hoekom ons worry? Ons worry oor goed, maar wat die ou sê die ou doen is, hy worry net in ekstreem, en hy het 'n klomp gedagtes wat hy sukkel om te bestuur, en hy voel skuldig en alles. So dit is 'n stelselmatige proses ook, maar ons vertrou God vir sy bevryding. Ons weet in Jesaja 61 sê Jesus, dat sy bediening is een van bevryding van gebondenheid, en van genesing van gebrokenheid, en redding van sonde. So die Here kom en hy vat jou sondige natuur weg, en hy gee jou 'n nuwe identiteit in hom. Hy word jou perfeksie, hy word jou geregtigheid. Ons gaan na al die dinge kyk. En dan gaan jy leer hoe staan 'n Christen teenoor vrees en bekommernis en angs. Dis nie dat jy nooit weer het gaan beleef nie. Dis net hoe hanteer jy dit nou, want waar staan jy nou teenoor dit? As jy nie 'n Christen is nie, het jy spesifieke staans teenoor dit, en as jy 'n Christen word, het jy 'n staans. Die probleem is, baie Christene leer hierdie goed, maar dan het hulle nog steeds hierdie klomp gedagtes. En dis daar waar ons hulle dan moet leer van denkpatrone, en hulle partykeer moet met gedragsterapie aan hulle eie angs blootstel, so dat hulle kan sien, maar God straf hulle nie nou nie. Ek het nou net die gedagte gehad, God het my nie gestraf nie, en dat hulle later hulle lewe kan sien, maar God is nog steeds by my, en dat die Here se belofte bly waar, al voel ek angstig, so dit oor en oor leer. Kom, staan net by een skrifie gou stil. 2 Timoteus 1 vers 7, is 'n baie bekende skrif, en jy sal sien, ek het meeste van die skrifte of jylle in die Amplified Version gesit, want is my gunsteling, is my program, so ek wil my gunsteling weergawe gebruik, maar het is net omdat hulle soveel wonderlijke, hulle amplify die skrif. Kom, ons kyk gou so 'n bietjie, hy sê, for God did not give us a spirit of timidity, dis eintlik daai waar jy so 'n bietjie terugtrek, en jy is onseker, daai bangheid, of cowardice, nou, ek sê nou nie ou sê die mense is cowards nie, maar daar is die ding van, ek is bang om hierdie ding aan te vat, of craving and cringing and fawning fear, of vrees wat jou helemaal oorneem, but is 'n belangrike but, he has given us a spirit, en van die ander vertaling sê die spirit in hoofletter, want is die Heilige Gees, of power and of love and of a calm and well-balanced mind and self-control. Dit is waar ou sê die persoon wil uitkom, maar dit is 'n stuk waarheid wat nou gespreek is. Nou het jy tot bekering gekom, jy het die Here leer ken, maar jou denke sit nog met die ou patrone, en dis waar die vyand jou ry. En nou gaan ons met vernuwing van denke plaasvind. Maar jylle weer die tyd daar klop so vinnig, en hy het alweer vir ons ingehaal, so ek sien jylle in die volgende program, dan hanteer ons precies hier so verder, en ek sal so met die skrif afskop. Die Here seën vir jou, sien jou volgende keer. Tot ziens.